Kan jy nou vandag vat? Wat eintlik Pinkster is, dat ons eintlik verkeerd geleer is. En ek het myself voorberei, ek het my Bybel vergeet, so ek het nie notas nie, want ek het myself voorberei, het hulle my gevra vrydag weer by die boere te praat by die selgroep, en terwyl ek voorberei, en ek besef is Pinkster naweek, toe kom hierdie woord, en ek begin net neer te skryf, so hy is in my kop, hy is my hart. En ek vat jou weer terug na gedeelte toe wat ons gekyk het, die afgelope tyd toe ons gepraat het oor stories, net na die opstanding, en dit is oor die maaiersgang is. Wat 'n lekker gedeelte om te preek oor Pinkster. En ons gaan nou lees vers 31 tot 33, want jy ken nou die story, ek het dit vir jou gelees. En jy weet daar aan die maaiersgang net na Jesus gesterf het en opgestaan het, stap hulle na die twee manne na die dorp toe en hulle sê so 14 kilos op pad na die maaiers toe. En jylle ken nie so hoe Jesus by hulle gekom het en vir hulle uit die skrif uit vertel het wie die Messias is. En hy wil aanstap toe maak of hy wil aanstap en hulle sê nee, kom eet saam met ons. En jylle ken nou die story waar hy toe die brood gebreek het en toe besef hulle wie hy is en nou lees ons verder. Toe is vers 31 hulle oë geopen en hulle het hom herken en hy het uit hulle gesig verdwyn. En hulle sê vir mekaar, was ons hart nie brandende in ons toe, hy met ons op pad gepraat het en vir ons die skrifte uitgeleer het nie. Toe staan hulle in die selfde uur op en gaan na Jerusalem terug en vind die elf en die ander wat saam met hulle by mekaar was, tot sover. Dit is een paar dingetjies wat ek gaan uitlig uit die gedeelte uit, maar ek wil eers vat voordat ons nou aangaan. Die week was vir my so half of dit die eerste winters reen was vir die winter. Ek het regtig koud gekry, was nie vir my lekker nie, want ek is die somer. Nou, as een paar faktore, hoekom ek die somer is, want ek is die surfer hou, en ek hou meer van die son, ek hou meer van die hitte, ek weet al van julle, of meer van die winter, ek kry het. Maar ek dink God is die somer God. Sorry dat jy nou hou van die winter, maar ek dink God is die somer God. God hou nie van koue te sê. Die Heilige Gees word verwys as vuur, een van sy verwysings. Openbaring 3 vers, ek dink vers 16, as ek nou my, want ek het dit neergeskryf, en ek het dit hier nie so herken, maar het is in Openbaring 3. Sê God daar so, Jesus praat en hy sê, omdat jy nie koud is nie, maar ook jy warm is nie, maar lauw, nou spoeg ek jou uit. Nou as jy maar jy koud is, dan weet ons waar jy is. Maar omdat jy ook nie warm is nie, maar lauw is, is jy nie op jy plek waar jy moet wees nie. So ek dink God is so my God. Nou, daar is baie faktore in ons lewens wat veroorsaak dat ons op die pad, het jy agtergekom hier ouwe se oor was toe die heel tyd. Hulle oor was toe. En Jesus praat met hulle een baie belangrike punt oor die Messias. So stap ons paaie en in op ons paaie raak ons oor toe as gevolg van goed. En ek wil net eers voordat ons by die belangrike gedeelte van die plek uitkom is, wat maak jou koud dat jy nie sien? Dan ons moet brandend wees
Ons sal ons moet bang wees. Ons sal ons moet die Heilige Gees hê. Ons sal ons moet so on fire wees. Ek sien op my Facebook blad alle uitnodigings na kerke toe, alle ander profete en alle ander ouens wat nou fire gaan bring in die kerke toe. Dis nie dit nie. Maar wat maak jou kind? Ego. Hier is die probleem met jou ouens. Probleem wat ons geleer het, die Heilige Gees gaan nie oor jou nie. Gaan nie dat jy 'n lekker tyd in die kerk moet hê nie. Het gaan nie dat jy, jy weet ons, want ons sing, power, I want to, jy weet, hoekom, wil jy sterk mannetjie wees? Het gaan nie oor jou nie. Ek was gisteravond, was ek nou by Michael W. Smith se optrede, en die mense, die kraal wat ek op bysit, en ek neem hulle nie kwalik nie, is so opgesaai, maar ek besef toe, maar wauwe, jy weet, is jy nou, jy weet, dis ons geleer is, wat net voor dit, toe staan ons in die rij, en een oude klein met die sekuriteit vir, baie vriendelike vir, hy wil ingaan, maar sy sê, meneer, maar jy kan nie ingaan, voordat ek die machtiging het, dat jy ingaan. Ek sê vir my, skry, wat sy voorbeeld is dit by een christelike show? Wat sy beeld is dit? Maar binnen sal, want het gaan oor my ego. Ek dink God moet oor my gevoel. God draai om my gevoel. God draai so dat ek lekker kan voel. Ek moet val. Ek moet kry. So dat het gaan oor my. Ek moet na by profeet uitkom so dat hy kan profeteer oor my wat ek wil hoor. En dit wat die Bybel sê, in die laaste dae sal jy mense by mekaar kry wat sal kom en goed praat met wat jy wil hoor. Nie wat God wil het vir jou sê nie, wat jy wil hoor. Maar het gaan oor my ego. Het gaan nie oor God nie. Het gaan oor dat ek moet bevry wees. Het gaan oor dat ek moet gegoed voel. Het gaan oor dat ek moet suksesvol wees en prosperity moet voel. Maar het gaan oor my ego. Nog een ding wat my koud uitlaat, is beloftes wat ons aan God maak. Baie beloftes het jou aan God gemaakt wat jy nie nakom nie. Oud Testament sê, wie is jy wat aan 'n lewendige God beloftes maak en het nie nakom nie? So maak ons beloftes, en dan sê ons, Heere, as jy dit vir my doen, dan sal ek dit vir jou doen, en doen ons het, maar ons vergeet dan nadering van, en ons gaan my nie weer terug in ons oude been, maak jou koud, want God, hoor my, God kan nie jou eerbiedig in sy beloftes, as jy dit nie kan nakom, hy sal nie, want hy is jou verder gevoel, so moet nie van God verwag, sien, as jy nie jou beloftes nakom, kom ons wees reger. Jy kan nie, want God gaan nie teen sy natuur nie. Dit is nie dat hy wil lelik wees nie, dit is wat jy moet in saam ben. Ons praat oor die kracht van elke kees, onthou nog, ne? Stunt dit. So, wat maak my koud van God is, dat ek nie my beloftes teen oor hom nakom. Al is dit hoe moeilik. As jy daar belofte aan hom gemaakt het, kom het na. Hy hou jou verantwoordelikheid. Ons spreek nie meer dit baie in die kerkie. Sonde. Ons allemaal het sonde. Nie een van ons, nie ek nie, nie jy nie, is gevry waarvan sonde. Maar moet nie dat het jou koud maak teenoor God nie. Ga belei dit. Ga maak reg met God. Dis ook om hy sy seun gestuur het. So dat ek en jy vry kan wees van sonde. Want anders is het soos ek, soos wat Adam en Eva gegaan het, door die gesondigheid tot hulle vir God weggekryk, hulle wou nie in sy teenwoordigheid wees nie. So maak klaar met sonde.
ongewillige leefwyse. God het jou vir my geroep om op 'n sekere manier te leef. Ons gaan nou verder uitbrei op daai. Ons is hier terug aan in die maaie. Ons wil nie leef soos wat God wil hê ons moet leef nie. Want dit is nie lekker om so te leef nie. Dit is nie lekker om al hierdie dinge te doen wat hy van my al verwag het. Wie van julle wil die krag van die Heilige Gees hê? Jy is nou bietjie versigtig, né? Nee, mense, wie wil die krag van die Heilige Gees hê? Ek wil die krag van die Heilige Gees. Kom ek vat jou na die ware kragbron wat dit veronderstel is om te wees. Kyk 'n bietjie mooi weer na die maaiesgange. Toe hulle gestap het en Jesus saam met hulle gestap het, was hulle oë gesluit gewees, alhoewel hulle die boodskap verstaan het met wat hy met hulle gepraat het. Maar wat sê hulle? Vers 32. En hulle sê vir mekaar, was ons hart nie branden nie. Swammer, hoekom was hulle hart branden? Want het het nie gegaan oor my gevoelens nie. Dit het nie gegaan oor wat ek wil hê nie. Dit het nie gegaan oor my tekortkominge nie. Dit het nie gegaan oor hoeveel Heilige Gees ek het nie. Dit het gegaan oor een belangrike aspek oor die Heilige Gees, die verheerliking van Jesus Christus. So kom ek hierdie liedjie vir julle sing. Waar alles met Jesus. Dis waaroor die werking van die Heilige Gees gaan. Jesus kom in Johannes, toe hy met die disippels praat, net voordat hy afsluit, sê hy vir hulle, ek stuur vir julle ander trooster, wat vir julle alles sal vertel, aangaande die krag van die Heilige Gees, hoe om op te val, hoe om die geneesing te doen. Wat sê hy? Nee, alles aangaande. So as jy 'n kragtige persoon in die Here wil wees, dan moet jy Jesus Christus in jou leefwyse verheerlik. Hoe meer jy Jesus ophef, hoe meer jy vir hom toelaat dat dit 'n werklikheid openbaring in jou lewe word, hoe meer Heilige Gees sal jy ontvang, want hoe meer van Heilige Gees openbaring sal in jou hart uitgestort word. Ja, daar sal geneesings in al hier goed vloei. Maar dit sal Jesus vir julle en nie die profeet en die apostel weerkom nie. En het sal nie een show ding wees, het sal wees dat het gebeur so dat Jesus verheerlik word en aanbid en geprys word. Toen die mense in tale gepraat het hulle nie in tale gepraat so wat hulle lekker partytjie het nie. Ek wil dit so sê. Hulle het in tale gepraat en wat het uitgelê, die verheerliking van God. Dit gaan oor God. Dit gaan oor Jesus. Wat gebeur toe die manne se harte aan die brand is? Het hulle gekyk dienste hou waar hulle sê ons het Pinkse? Nee, hulle het opgestaan en gaan vertel oor Jesus wat hulle ontmoet het. Dis waar oor Pinkse gaan, mense. Dis, as jy werklik wil die Heilige Gees met alle respek, hy is nie lang as die, hy is deel van die doodeenheid. Maar as jy die Heilige Gees wil respekteer en eer, is dat jy hom gebruik om Jesus te verheerlik. Dit is sy taak nou op die aarde. Sy taak gaan dalk anders te wees in die hemel, maar op hierdie oomblik is sy taak om Jesus Christus te verheerlik. Hoekom? Hoekom is dit so? Het jy al gewoon? Dis 'n belangrike punt wat Jesus in een keer gepraat het in die Bybel.
Ek is die weg en die waarheid. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. So jy kan nie by God uitkom in jou lewe nie. Jy kan nie by die bron uitkom van lewe as jy nie deur Jesus kom nie. En jy kan nie deur Jesus kom deur die werking van die Heilige Gees in jou lewe nie. Daar moet ons die anderste kan om Jesus te verheerlik het. Het jy agtergekom wat die disippels gedoen het? Het hulle Pinksterdienste gaan hou om mense lekker te hou of het hulle evangelie gaan verkondig? Dit is nie wat ons wil doen nie. Dit is 'n verantwoordelikheid van my om Jesus te gaan verkondig. Handelinge ons teksvers wat ons so gereeld gebruik in hierdie tyd. 1 Handelinge 1 vers 8. Maar julle, sê Jesus vir die disippels, sal krag ontvang. Ons stop daar. Krag, halleluja! Maar wat is hier krag? Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Power, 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 yes, power! Woo! Dis waar ons stop. En, hier kom het, julle sal dan, wanneer die krag van julle kies waar julle kom, julle sal dan my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea, en Samaria, en tot aan die uiterste van die aarde. Dis die krag. Is om 'n getuie te wees. Want wanneer ek in 'n moeilike situasie kom, met 'n sekuriteitswag, wat nie die deur vir my oopmaak nie, kry ek die krag om reg op te tree, sodat Jesus Christus deur my optrede vir julle sal word. Dat ek nie sal kwaad word nie. Heilige Gees, beheer my emosie. Heilige Gees, ja, sit 'n wag voor my mond, sodat ek praat die regte goed, die regte plek. Maar dit is nie wat ons wil hê nie. Maar dit gaan nie oor my. Maar dit is nie behoorlik boodskap. So kom dit nie verkondig word. Jammer, so kom ons ook nie een suksesvolle lekker kerk gaan wees nie. Want mense wil hier waarheid hoor. Ek kan nie verantwoordelikheid neem een dag, omdat ek nie die waarheid praat nie. Jy moet die waarheid hoor. So, Pinkster mense, my uitnodiging neem jou. Ek wil die kraag hê. Jy wil die kraag hê. Kom ons soek die regte krag, sodat dit reg kan werk deur ons lewens. Sodat jy 'n kragtige, en jy sal sien die Bybel sê, en daardie persoon was 'n kragtige, nie miracle worker nie, nie 'n kragtige profeteerder nie, 'n kragtige tye in diens van God. Mag ons kragtige tye, want ons almal het sondes, ons almal het gebreke, ons almal het tekortkominge. Daarom moet ons die krag van die Heilige Gees nodig om die realiteite van Jesus Christus in my ledemate en in my lewe te laat deurwerk. Sodat mense by Jesus kan kom. Ek wil afsluit. Jy is oor wat die ou gestaan toe nou gesê het, hy vertel, toe hy nou moet Suid-Afrika toe kom, nie Michael W. Smith, toe keer hulle, ek weet nie of het in Suid-Afrika of in Amerika se kant was, maar toe keer hulle oor een of ander visa, wat jy lekker werk het, en nou is jy wakker. Dit het lekker gewerk en hulle wil op Tony Tonk sit en
Hy moet nou mooi spreek. Hy sê, hy reis wereldwijd, maar net hier. Toe denk ek, ja, wel, het kan nogal so weet, want ek het een ou nou die week moes help, en ek moes allerhande affidavits en goeders by die polisie geaflê, dat ek die ou getrou het, want hulle het al sy goed weggegooi. En hy sit in Amerika, hy soek een groen kaart, en hy kan die groen kaart kry nie, want hulle het al sy goed weggegooi. En ek het alles ingegeef, so ek het dit nie. Binnenlandse saak het dit nie. So, toe denk ek, wel, is moeilik, ergens. Maar wat sê hy? Hy sê, toe hy jonger was, sal hy een kasket geplaas het vir hom. Maar soos wat hy gebetuur het en in die Here gekom het, soos wat hy gesê het, God always has a plan. Maybe I must meet somebody wat hy word. En soos hy het net te vertel hy, en ja, dit was in Suid-Afrika, want ek is dan nie kan oor see Uber nie, nie, is ons net in Suid-Afrika. So kan jy Uber taxi, en hy wees al met die ou, en die ou vraag van my wees jy, en hy sê, Michael W. Smith, en hy sê, maar, wie ook al jy is, wat jou story, en hy vertel sy getuies, van wat die Heer kon gedoen, en ek nooit geweet het, weet jy of jy het nie vorige show gesien het, hy was een dagkie, ek het dit nie geweet het, maar hy sê so waar hy die Heer ontmoet het, en dit geloos het, en hy sê, dan vertel hy die story aan die Uber driver, en so kom hulle by die hotel, hulle het toe gemanage dat hy aan die hotel kan bly, en so, so kom hy toe by die hotel, en hy sê vir hom, ok, we've got 30 seconds with each other, tell me about Jesus Christ. So, die kracht van die Heilige Geest, ons help, maar elke lewe situasie in ons lewens, een getuie van ons, dat Jesus Christus vir jou en vir my doen. My uitnodiging is vanmorgen, wees krachtig in die Here. Laat toe dat die Heilige Gees krag werk deur jou op die regte manier. Here, baie dankie ons vanoggend hier kan Pinkster vier en ervaar dat die Heilige Gees ons krachtig kan wees as getuies van Jesus Christus, wat die waarheid, die lewe, die weg is in. Bid ek vir elkeen, Here, dat ons werkelijk waar Pinkster mense sal wees, mense van die weg, wat die eerste Christene genoem is, hoekom ons getuies is. En ek dankie, Here.